Ja, ik heb het voorrecht om in eer om het namens Holly, Johan, een paar woorden net met jullie te deel. Herinneringen van mijn pa. Sy ginsling sê goed wat ek altijd sal onthou. Doe die ding op die rechte tyd, die rechte plek en die rechte manier. Vat jou pak, soos een man. Die ding is of reg, of verkeerd. Netheid, akkuraatheid en secure. Prevention is better than cure. Don't count your chickens before they are hatched. Kophou, soos een dronkharige weel is op een warm sitplek. Dit was hoe ek om een kampvuur opraai. Werk hard, bly nederig, wees dankbaar en gee om vir jou medemens. Vind jou krag en jou skepper. Lieve pa, en ek gaan jou beslis baie mis en dat jy my vrou aanvaar het net soos sy is, soos jou eie dogter. Want en ek wil ook het getuig, ek is skoonseun. So, ek 23 jaar terug gevra het vir Marie's hand wat een vreugdevolle skerm lag hy my gegeen. En so, wat een lekker pad het ek sal doen gestaan toe langs die 23 jaar. En herinnering wat ek dit het is die dag voor ons getrouw het hier op Montrouge. Ek kom vir hy wachtig vir my in sy haare te strijd. Ek kan het al nie skoen sê. Die gezondheid en ouderdom die een paar vertel het, maar steeds die groot levenswil gehad het, sal iemand vraag, Johan, hoe gaan het? En sy onmiddellike antwoord sal gewees het, ons beer net voor en toe, ons beer net. Ons allemaal weet dat hy op sy gelukkigste was as hy om verken het met hy stuurwiel in sy hand. Die ander dag, die vraag een vriend om, Johan, hoe gaan ek met jou rond ritserij, want hoe rij jy nou weer rond? Toe sê hy net kort, nee man, ek rij nou net van dokter tot dokter. Iets wat my altyd byval van hom, en dat is die tyd toe hy sy pa kan die dood moes afstaan, en hy het vir hom gesê, hierdie drie dinge moet jy nie vergeet nie. Doe die dinge op die rechte tyd, doe die dinge op die rechte plek, en so ook op die rechte manier. En ek hoop, ek kan ook dit in my pa se voetspore vir my nageslag het. En leer. Volgende dinge kom op, as ek aan pa dink. Onder Neumannskees, hy is ontdekker, het makkelijk vriende gemaakt, vrygewe, altyd vrugte saamgevat. Sy waardes waarin hy geglo het, het hy nooit prys gegee nie. Betrokke by instanties waar hy meestal op het bestuur gedien het, hy was 'n leier. Sy taal was vir hom belangrik. Hy het my iets baie belangrik geleer in verband met ons taal, en dit was gewees meertaal men nie. En dit probeer ek ook elke dag voortdra aan my kinders. Ek draf nou die oggend en raak sommer in gesels met hom. En dit was sommer net lekker om te weet, hy is nou op 'n beter plek en kyk so af. En hy sê toe vir my, mooi my seun, maak my trots. En die traan het natuurlik gevloei. Dankie, Here, dat die pa nou terug is daarboe. By u, ons weet, u het om immers vir ons geleen, vir die kort tyd jou aarde. Een paar weke gelede het Charles groot ongeluk gehad, dat ons baie geskrik het. En dit het my net op die besef van gekom, dat die geliefde in die oogwink van jou weggeneem kan raak. My wens vir myself, en vir allemaal is om meer tyd en moeite met mekaar te maak voordat dit te laat is. Wil ook dankie sê vir my vrou wat vir my mooi toegevoud in haar liefde en haar ondersteuning wat my weer die moeilike tyd gedra het en ek wat weer te pyn. Ter afsluiting. Pa Johan, pa los ons achter met haar
Dit is duidelijk dat pa sy lewe was om jou te plesier familie sy voortbestaan te verseker van geslag tot geslag. Ons is lief vir pa en ons weer pa. Hier die voorreg om hierdie namens Malita pa te lees. Johan, daar was geen tyd vir my gegin om by jou hospitaalbed voor die Here jou kom haal het saam met jou te wees nie. Geen afskeidsgroet. Baie dankie vir die man, pa en oupa wie jy was. Die kinders se opvoeding en waardes wat vasgelê is. Jou liefde vir my en vir ons. Veral opvallend jou liefde vir die klein kinders. Dankie vir al die lekker tye, die toere en die avonture. Jy het altyd gesorg dat ek genoeg het. Selfs die eerste vars vruggie het jy altyd vir my gebring. En ook blomme in die veld. Die huisgodsdienst bid en saam sing. Dankie ook aan al my kinders vir al vir jou besorgdheid die laaste tyd. Dankie aan die familie, vriende en kennisse vir al jou ondersteuning. Spesiaal ook aan Lena en Gerald. Wanneer ons jou as in Montrouge se gedenktuin strooi, weet net, ons sal jou altyd in ons harte koester. Ek weet, ek sal nooit alleen wees nie. Die Here is altyd alom teenwoordig. Toe sê het op Psalm 8. Daar is geen land so ver of woes geleë, geen strand o Heer of wilde water wee, geen hemelsveer in die oneindigheid of oral blink u naam en majesteit. Liefde, Nita. Ja, ma. Johan, ons het nou allemaal gepraat, maar het is oomlik een beetje. allemaal wat in die pa te doen gehad, het sal weet dat hy amper niks gedoen het so nou in die hand. En, dit was, hy het nou op die ouwens met haar ongerij. Die van voet afleiding, karaoke, kartrappies en zo. En mijn vader was het vreselijk en die heeft gezegd, want ik ben niet opgezeld van je weer weggegeven. En in spijt van onze goede vriendschap, alle hulp. Maar doen we soms een bijbel aan. Het voorrecht gehad om zo
af te treden en bespaard te wees tot op sy ou dag. Ek wil ook vir al die skoon dochters en kinders dankie sê, dit is vir hom so lekker om hy kan enige oomblik van die dag by enige ou gestop het of enige onveilig gestop het en gaan koffie drink het. Nou, dan is hom hierdie sin die koffie drink, maar hier sal gaan verder koffie drink en as hy nie aan dorp, en hy die oude verder gaan kreeg. So, ek denk dit is vir hom een lekker aftrede. En ons allemaal weet van die gevoel hy nou heen gegaan het so onverwachts en mense my gebel en my vrou, hoe gaan het met hom? En sê ek, man, ek dink ek gaan nou rijk, ek dink vandag beter as gister en hy sal nou rijk hoor. En is die ouds nou weg en so het, ek dink ons allemaal sikkel maar nog om het te groe. Maar aan die ander kant dus hy dan nu gesê, hy het het self ook vir my, hy dacht gesê, dat hy rui maar net van dokter tot dokter, en dan sê hy nie, en dan is het weer bloedtrek, en so, en so, jou was, hy was op sy einde, so so sal, en hy, sy konkers gesê het, as soveel kere wat die rommel kon wegneem van ons, en hy was ons lang gespaar, hy kon sy kunnen met die ouwe geword het, maar, ek denk die tyd wat hy hier was, het hy geniet en het hy voluit geleef en daarvoor is ek blij. En hy is, ja, ek denk hy is er baie daarvan gehoord om in een reisstoel of op een hospitaalbed vir jare rondgeruid te word. He. So, alhoewel sy dood nou skielig was, en en die mense die kan glo nie, is dit toch beter so, nie, dat hy vinnig gegaan het, en met sy tykie hier op aarde, dat hy dit geniet het, en voluit geniet, en al daar weer gesikkel het, en sy rug, en die knie, en die jok, en die hart, en die suiker, en alles was stief, al daar weer gesikkel het, dat hy die altijd gesê, dus gaat net voor hem toe en hy het gaan kamp en hy gaan braai en hy gaan sing om vier of kan ek nie om vier te weet hier, hy wil net partijpje as al vriende en mense wat al was en hy het geniet en daarvoor sal ek hom onthou. Ja, so ek moet elke van julle wat een vriend van hom was eer en baie dankie sê vir julle hulp en julle vriendskap vir hom. Jy sê, as hy nie mense rondom hom gehad het, dan kreeg hy juk. Dan was die lewe nie vir hom al gedaan. He. So, baie dankie vir elke vir julle wat in sy lewe ingebring het ook. Ja, ek kan ook nou nog een lang speech gee van my lewe en wat hy by my ingebring het. En, maar, ek denk julle allemaal sal sê dat as jy na ons en ons kinders, of ons kinders kyk, dat jy het een goeie job gedoen.